Welkom op hierdie reis van formasie. Ons is op 'n reis met Paulus se idee van wie ons is en die Here se idee uit sy mond uit oor wie ons is as sy kerk. Hoe ons kan meer sy liggaam word in hierdie wêreld en wat ons kan doen om daarby uit te kom. Ons teksgedeelte is uit Efesiërs 4 en jy is welkom om saam met my te lees. Ek doen dus 'n beroep op julle. Ek wat 'n gevangene in diens van die Here is. Leef 'n lewe wat pas by die waardigheid van die roeping waarmee julle geroep is. Daar is net een liggaam en een gees, net soos julle net een toekomsverwagting het op grond van julle roeping. Een Here, een geloof, een doop, een God. Ons almal se Vader. Hy heers oor almal, werk deur almal en woon in almal. Maar aan elkeen van ons afsonderlik is volgens Christus se vrygewigheid 'n genadegawe gegee. Hy het sommige as apostels gegee, ander as profete, ander as evangeliste en ander as herders en leraars om God se mense toe te rus vir hulle dienswerk. Hulle werk is om Christus se liggaam op te bou. So sal ons uiteindelik almal deur geloof en deurdat ons die Seun van God ken, 'n eenheid vorm. 'n Volmaakte mens wat aan die standaard van Christus se volmaaktheid voldoen. Wie jy is gevorm en is gegee aan jou in essensie, maar ook deur al die ervaringe waardeur jy al in hierdie lewe gegaan het. Jou leerervaringe, jou opvoedkundige ervaringe, traumatiese ervaringe, ekstatiese ervaringe, elke ervaring in jou lewe het jou gevorm en jou gebring op die plek waar jy nou is, sodat jy jou taak, jou roeping kan vervul. Paulus sê in Galasiërs 6, each of you must take responsibility for doing the creative best you can with your own life. En dit is so groot uitnodiging om verantwoordelikheid te vat vir hierdie baie spesifieke genadegawe wat Paulus sê Jesus vir ons elkeen gegee het, om hierdie lewe as geroepenis te leef. Nou ek onthou hoe ek eendag aan tafel gesit het en iemand vra om die tafel, wat het met jou gebeur? En ek was so onkant gevang toe die persoon my dit so vra. Ek het nie lekker verstaan nie. En toe ek nou besef, die persoon vra eintlik my, wat is my storie? Wat het my gebring tot hier? Toe sê ek, ons almal moes al klippe gekou het in die lewe. En dit het my so laat dink en toe ek reflekteer verder oor hierdie gesprek, dat dinge in elkeen van ons lewe, as ons moet reflekteer, baie anders sou kon uitdraai as wat dit het. Ons elkeen se lewenspaadjie kon op tye anders lyk as wat dit nou lyk. En ek het al baie keer ligkastele gehad oor die lewe. En tog kom 'n oomblik waar die lewe jou op jou plek sit. Jy het nie 'n keuse daarin met gebeure wat oor jou pad kom nie. Maar jy beland op 'n plek in situasies en omstandighede. Deur ouderdom, deur siekte, deur 'n ongeluk, deur verliese, deur 'n afdanking, deur 'n liefdesteleurstelling, waar jy besef maar ek kan nie meer doen wat ek gedoen het voorheen nie. Ek kan nie meer leef en aangaan soos ek het nie. Alles het geskuif. En soms kan jy op die plek kom waar jy selfs dink, ek weet nie of ek meer my roeping kan uitleef nie. Maar ek wonder hoe sou dit wees om daardie dinge wat in jou storie gebeur het, dat jy is waar jy is vandag, die realiteit van jou lewe, hoe sou dit wees om anders daarna te kyk? Om te sê, ek het nie in daardie oomblik dit verstaan nie, die seer, die pyn, die opofferings wat ek moes maak. Maar God was besig met 'n werk wat ek nie kon sien nie. Ek het nie geweet hoe dit gaan lyk nie. Maar dis nou deel van die roeping van my lewe.
En ek wil verantwoordelikheid vat vir hierdie ervarings waardeur ek is en wat dit van my vra. En miskien gaan jy nou deur so 'n ervaring wat so 'n bietjie die bootjie skud in jou lewe skud. En om te sê, Here, ek wil nou verantwoordelikheid vat vir my lewe en wat hierdie ervaring nou van my vra, sodat ek die mens kan word wie U my gemaak het om te wees, dat ek die taak kan doen wat U vir my het in U liggaam. Want waar jy nou is, is waar die Here jou geplaas het. Jy kan verantwoordelikheid vat vir waar jy is en wat jy het. En die verskonings oor hoekom ek is, waar ek is en wat in die verlede gebeur het, wat my terughou van wat ek kan wees, is daar is daai weerhou my van 'n groter lewe. Om dit te laat gaan en te sien wat het God my gegee. Wat het ek geleer? Wat het in my geplaas? Het my plek gegee en 'n rolle gegee in my lewe om in te funksioneer? En as ek bewus raak daarvan en ek sien, maar hier is goed wat by mekaar kom. Hier's passies en hierdie ervarings en lesse wat by mekaar kom met 'n gawe wat ek het. Dan kom ek agter, hier is 'n baie groter uitnodiging vir my lewe. Die mense, die sisteme, alles wat om jou is, is nie toevallig nie. Dit werk saam, die Here werk dinge saam. Ten goede mee, volgens sy wil, vir die wat hom lief het. Wat is die uitnodiging wat die Here na jou lewe toe bring vandag? Dalk wil jy weer reflekteer oor van daai ervarings wat jy eenkant toe skuif, want jy besef dit was te seer of te pynlik, te gebroke, en hoe kan dit deel wees van die story? Ek wil jou nooi om 'n ander lens aan te sit. Om saam met die Here te gaan na daardie ervaring toe en dalk vir hom te vra, Here, wys my waarmee was U besig hier in die agtergrond. Wys my wat U besig was om in my in te werk, dat dit nou kan uitkom en dit dien my nou en dit dien ander nou en dit dien U koninkryk nou. Jy sal verbaas wees oor dit wat die Here besig is om te doen in jou lewe. En Here, ons wil so graag met hierdie heilige opgewondenheid saam met U gaan op 'n ontdekkingsreis oor wie ons U ons gemaak het om te wees. Die samestelling van wie ons is. In ons gawes, die take, die rolle, die passies, maar ook die ervarings van ons lewe. Sodat ons U liggaam kan dien. U liggaam kan bou. En sodat ons uiteindelik as U kerk, U bruid, U gemeente, 'n volmaakte mens kan wees volgens die standaard van Christus. En dis die begeerte van ons hart. In Jesus naam. Amen.